الو، هلا انت فيكس مانجر خالد؟ يا انت فيكس فاين؟ يس او يو جاست تشيك زينت او بوبون ني از فاين ني اكد انت كده تسو بليف او دا نو اوكي دان باي توفيق توفيق سكرك باقة أسا إيس فوت ميد يو هيت عايف يو مانجر غسي جاي سيك يو مانجر نو غفون إن سيبال غويت دو غان ات ميد يو دو سيك نيت إس فاين Wat het sy gesê? Ek sê hy spring nie op in die lug. Dis Monica, kyk ek slaap en sy. Huh? Ek het haar gesê dit is heeltemal fyn. Sy kom net 'n bietjie laat in werk toe. Nee, kinders, ek het gesê ek gaan nie in werk toe vandag nie. Ek het gesê ek dink dit is op lief. As jy dom om wat te sê, sê dankie, ek is op lief. Ek is siek. Has niks fout met jou nie. Dit is siek. Ek was siek. Ek het dokter toe gegaan en dan ek was siek. Wat is siek? Nie het praat sy nou pek wat by nou moet mense ook gaan werk. Mense is net moeg van werk. Dis ek siek was. Ek is regtig siek, maar ook is dat jy was. Het ek weet of ek siek is. Sy moet maak as jy weet of my kom wakker maak. Ek doen aan nou my foon in die eerste plek. Want sy het geslaap. Die foon het gelei en gelei. Nee, maar mense kan siek is as 'n mens voel, mense lyf is moeg as 'n mens siek. Maar nou sê my nou klink jy kan Ja, sy sê sy dink ek is op lief. Nou dan sê hy net tot my myne sê ek nog tot dit gaan en dan gaan sy sê ek was sy siek gewees. Ek het mos nou net Ja, laat terug en sit in my maag week. Okay, gaan my nog wat terug bel en vas. Ja, maar nee, ek gaan nie nou vir my klaar maak vir die week en goed die pelle terug en sê my maag week. Ek het nog net wakker so ek wat en vir jou gesê ek was heel nag wakker my maag week. Oh, okay dan. Ons sien my rug gesien. En nie gewoon jumpery. Wat my maag week. Ek het seker spooke gesien. Ek het 'n spook gesien. Ek gaan van nou van. Jare kinders, jy moet op jou bek verby praat.